My naam is Kobus Burger. Ek is die huidige eienaar, wynmaker hierso by Rietvallei Wynlandgoed. Rietvallei is een van die oudste wynplase in ons Robertson wynstreek. Dit is al sedert 1864 af in ons familie. Ek is die sesde geslag en ek is nou al sedert 2003 is ek op die plaas en is ek aan die stuur van dinge. Na my ingenieurswese het ek in 2003 by die Bergkeller in 'n paar seisoen gaan werk om praktiese ondervinding op te doen. Daarna is ek Frankryk toe, na Keller Arrière Bourgeois in Sancerre, waar ek ook vir 'n paar seisoen gewerk het. En die opvolgseisoen het ek met my pa in die keller as assistent wyn gemaak. Ons is baie bevoorreg om die laaste tyd baie toekennings te ontvang. Maar ek skryf dit toe aan 'n span, die span bou, dit kom nie, dis nie net die wynmaker nie. Dit is soos ek gesê het van tevore, ons kan nie goeie wyn maak as ons nie goeie druiwe kry nie. So dit gaan terug tot op die grond waar die wingerd, van die vestiging van die wingerd deur na die snoei toe. Al die praktyke wat ons volg, dwars deur tot en met die bottellering wat op die einde van die dag vir jou 'n topgehalte wyn op die rak sit. Ons het betrokke geraak by Atlantic Fertilizers. Ons tonnemaat, ons produksie het van net onder die 10 ton opgetel in 'n kwessie van 5 jaar tot net onder die 20 ton. En dis 'n gemiddelde produksie deur wit en rooi op die hele plaas. So dis 'n merkwaardige verbetering op ons produksiekant. En soos ek gesê het, kwaliteit het ook toegeneem. Ek is Hannes Nel, ek is die produksiebestuurder op die plaas. Ek is al hier van 2016 af. Ons gebruik Atlantic Fertilizer se biostimulante Ocean Nutrition wat help met ons grond se gesondheid en vrugbaarheid. Die wateroplosbare produk wat ons gebruik, is baie gemaklik om te hanteer en dit los baie maklik op in ons potte. In die laaste 10 jaar, iets wat ek wel opgelet het, is die verbetering in groei wat ons gekry het en die toename in opbrengs. Ek dink my verantwoordelikheid is as sesde geslag op die plaas is om die plaas in 'n beter posisie te oorhandig aan die volgende geslag wat my kinders is. Dit sal altyd die inspirasie wees met alles wat ons doen op die plaas om kwaliteit te verbeter, produksies te verbeter. En in samewerking met Atlantic Fertilizers glo ons dit is moontlik.